Tanaal Agenbacht, Graad 11, Hoërskool Gym Verseë. Ek lê my wapens neer. Vanaand, vir die eerste keer, sien ek myself in jou oë. Ek het hierdie oorlog verloor. Geagte voorsitter, dames en here, is dit nie hoe u soms voel na argument met die geliefde nie? Hierdie is immers die woorde van Fransja van Kouk en Karen Zoet se liedjie, Toe vind ek jou. En ek dink ek het die oplossing vir hierdie probleem gekry. Sosiale media erodeer ons verhoudings met mekaar. En ek wil julle kom oortuig van my standpunt aan die hand van die volgende argumente. Daar is 'n toename in verhoudingsprobleme waar sosiale media betrokke is. Sosiale media stel mense in die versoeking om mekaar te verneek. En sosiale media veroorsaak konflik in 'n verhouding. Daar is 'n toename in verhoudingsprobleme waar sosiale media betrokke is. Persone binne die verhouding ontwikkel 'n nou emosionele band met 'n vriend of 'n vriendin en deel dan later al hoe meer intieme inligting wat gevare inhou vir die persoonlike verhouding of huwelik. Mense weet nie meer hoe met mekaar te kommunikeer nie, aangesien hulle gewoond geraak het aan SMS, WhatsApp, Facebook, Instagram en soveel meer. Sosiale media lei dikwels tot die beëindiging van beloftes. Huwelike raak ingewikkeld omdat daar 'n skuif plaasvind in loyaliteit, tesame met verswakte kommunikasie. Vandag het ek iemand wat saam met my stem. Zelda Buitendag, 'n plaaslike sielkundige van Polokwane. Verslag geskryf op 26 Februarie 2016. Sy sê dat as gevolg van sosiale media veroorsaak druk in 'n verhouding en dit veroorsaak dat huweliksbootjies wankelrig raak. Sy vertel ook dat sodra die druk verlig word, dat dit ook baie beter in die verhouding gaan en kommunikasie meer effektief raak. Sosiale media stel mense in die versoeking om mekaar te verneek. My tannie vertel my nou die dag dat sy en my oom 'n reuse uitval gehad het oor hy wat sy laerskoolvriendin se foto op Facebook gelike het en boonop nog daarop gekomment het ook. So, sosiale media veroorsaak 'n onsekerheid in 'n verhouding en lei dan tot verkeerde idees van ons geliefdes. Hierdie verkeerde idees lei dikwels tot misverstande en dan tot konflik. Sosiale media, die ewel van ons tyd. Kom ons staan op teen sosiale media om ons verhoudings met mekaar te beskerm. En dan, die belangrikste waarde nou, is eerlikheid. Om oop kaarte met mekaar te speel. En dan vergifnis. Voordat sosiale media ons en ons geliefdes so van mekaar af wegskeer, dat al wat dan oorbly, is 'n korreltjie, wat op 'n tyd liefde was. Sosiale media het 'n reuse invloed op ons verhoudings met mekaar. Dis moet ons minder fokus op hoe ons voorkom op Instagram of Facebook. Ons fone begin neersit, mekaar in die oë kyk en kommunikeer. Voordat ons verhouding so verbrokkel, dat ons mekaar nie eens meer in die oë kan kyk nie. Sosiale media veroorsaak konflik in 'n verhouding. My pa sit die ander dag en blaai deur Facebook. Ons kom toe af op 'n videoklip van 'n broer wat sy suster letterlik van agteraf bekruip het en haar foon aan haar gesig vasplak met maskeerbad. Hy het hierdie gedoen omdat hy al lank probeer het om haar aandag te kry en sy net eenvoudig te besig was op haar selfoon. Hier het konflik letterlik veroorsaak deur sosiale media. Maar kom ons kyk nou meer na konflik deur sosiale media en nie konflik as gevolg van sosiale media nie. Professor Dion Tifton het 'n navorsing bewys dat oormatige selfoongebruik by tieners het 'n emosionele impak op hulle siege en veroorsaak 'n meer druk, konflik met hulle vriende, sosiale isolasie, slaapversteuring en blootstelling aan pornografie. Wanneer minderjariges onverantwoordelik optree en dan vir vriende verkeerde boodskappe stuur, dit veroorsaak konflik in tieners se verhoudings. Tieners beland in 'n geval van cyberbullying en word getuister om dinge te doen wat hulle nie noodwendig wil nie. Dis is media gevaarlik vir tieners se verhoudings met mekaar, omdat dit konflik tussen hulle veroorsaak. En dit plaas druk op hulle ouers, wat ook lei tot konflik tussen hulle ouers. Wanneer ons nie die hele tyd met mekaar gaan kommunikeer deur sosiale media nie, gaan dinge baie beter in ons verhoudings gaan. Ons hoef nie daardie wapens op te lig waarvan Karen Zoet so praat nie. Daar is makliker uitweg as oorlog. En dis die krag van die gesproke woord. Waar word God se liefde beter uitgeleef of duideliker gesien en of geopenbaar? As jy is in 'n interpersoonlike verhouding. Omdat God met elkeen van ons 'n persoonlike verhouding wil hê deur sy onvoorwaardelike liefde, wil hy ook hê dat ons in ons interpersoonlike verhoudings liefde sal uitstraal en uitlewe.
Maar hier kom kommunikasie ook baie belangrik. En liefde is immers die belangrikste. Swart op wit in die woord staan daar geskrywe. 1 Korintiërs 16 vers 14. Laat alles by julle in liefde geskied. 1 Korintiërs 13 vers 13. En nou geloof, hoop en liefde. En die grootste hiervan bly steeds liefde. Ek vat saam. Sosiale media irriteer ons verhoudings. Sosiale media veroorsaak 'n toename in verhoudingsprobleme. Dit veroorsaak konflik tussen ons geliefdes en stel ons versoeking om te verneek. Weer in swart op wit in die woord staan daar. Spreuke 18 vers 1 tot 24. Hierdie hoofstuk lê baie klem op die waarde van woorde. Maar dan meer spesifiek in terme van kommunikasiepatrone wat dit vestig. Kommunikasie maak saak. Dankie.